praat ons met jou oor connectedness. Nou, dit is so een relatieve of een relevante onderwerp vandaag, want ons is altijd allemaal wel connected wees. Ons loop met ons fone. Ek is bezig om een woonstel uit te hier. Die eerste vraag wat die jong mense my vraag, as hulle by die woonstel kom, is die wifi, want hulle wil connected wees. Ons het ook nou die goeie ding gedoen om die gemeente connected te maak, en jy kan gratis wifi vanoggend dan ook beleef. As jy ingeskakel is op livestreaming, sit ons nommer op jou foon 079-785-3581, 079-785-3581, en dan WhatsApp jy ons, dan stuur ons vir jou die preeknotas. Nou, as jy jou foon wil uithaal en die preeknotas wil volg, vra ons net asseblief, sit hom net op silent, want jy gaan hom nou, as jou foon nommer op ons kerkfoon is, dan gaan jy nou die link na my preeknotas ontvang, en dan kan jy dit volg en save om later te lees. Vandag praat ons oor die feit dat die Here in ons woon. Al die songs wat ons vanoggend gesing het, het daar oor gegaan, en 1 Korintiërs 3 vers 16 sê, besef julle dan nie dat julle allemaal saam die tempel van God uitmaak en dat die Gees van God in julle woon nie. Ons is sy tempel, ons is Godse blyplek, en dis een vers wat ons al te veel eintlik al gehoor het, want ons verstaan het nie. Ons verstaan nie die bewustheid van Godse teenwoordigheid in ons levens nie. Terug na verlede week toe, omdat jy regverdig verklaar is, omdat God een prijs betaal het, zodat jij sy kind kan wees, het hy jou sy blyplek gemaakt, en daarom is jy heilig verklaar. En as jy heilig is, woon God in jou. Dit gaan nie oor jou dade nie, dit gaan oor die prijs wat vir jou betaal is, die verhouding wat vir jou geskep is. En die realiteit is, ons vergeet het. Ons plaas God op verskillende plekke, en ons gaan vandag daarover praat, maar ons vergeet dat ons eindelijk 24 ure dag, 7 dae een week connected is. Ek het verlede week vir julle gesê, hierdie preek is gebore uit Psalm 23, waarvoor ek so lief is, want hy lei my op spore van geregtigheid, en dis waar die treinspoor ingekom het as ons prentjie. Dis een pad wat klaar gebaan is, maar diezelfde skrywer daar, David, het deur moeilike tye in sy leven gegaan, en dan sê hy, al gaan ek deur die dal van doodskade wees, sal ek nie vrees nie, want u is by my. En dis waaroor ons vandag praat, u is by my. Hierdie bewustheid van een leven met God, van een God wat levendig binnen in jou leef, verander ons verhouding met God. Dit verander ons verhouding van hierdie ver afspatiese God wat nie betrokken is in my leven nie, na iets van intimiteit, wat ek en jy nie altyd verstaan nie. Nou die woord intimiteit kom van die Latijnse woord intimus af. En dit beteken dat daar een nauwe verhouding tussen twee partijen is wat albei veilig voel om hulle innerlijke gevoelens te deel. Dit praat van vertrouwen en vulnerability. Dis waarvan het praat. Dis waarvan die woord intimus kom, intimiteit kom. Dis een nauwe verbintenis. Nou, as ons dit in ons verhouding met God intrek, is dit een verhouding waar jy veilig is, waar jy vulnerable kan wees, waar jy eerlijk met God kan wees oor dit wat in jou leven is en dit wat in jou leven aangaan. Ons het anders groot geword. Ons het baie keer in ons kerke groot geword. Jy moet versigtig wees vir God, want wanneer daar goed in jou leven is wat pla, moet jy versigtig wegblij van een gesprek met hom al, want hy kan jou dalk uithaal. Daar was een stadium wat my leven so rof was, ek het omtrent onder een skuilnaam gebid. Jy weet, jy is bang, as jy nou met God praat, gaan hy jou uithaal, en dan sit nou hierdie versigtige gebede om God te benader, terwyl die realiteit van hierdie verhouding van geregtigheid is, constante intimiteit, of het goed gaan, of het sleg gaan, of jy het recht kry, of jy het nie recht kry nie, God is by jou. Stel jou gesig in kennis, dis goeie nuus. God is by jou. Dit praat van een diep innerlijke verhouding. Intimiteit is een verhouding wat emotionele groei en geestelike groei aanmoedig. Ons sukkel om verhouding met God te hê, want dit is hierdie ding wat soms gebeur en wat in die kerk gebeur en wat gebeur wanneer ek okay voel, terwyl as ek in intimiteit lewe, dan gebeur daar groei. Enige verhouding waar daar gesonde intimiteit is, daai veilig wees, waar ek vulnerable kan wees, groei, en dit moedig dan ook geestelike volwassenheid aan. Iewers gaan daar in jou leven een groei plaasvind van, wauw, ek kan wees wie ek is voor God, en ek is acceptable voor God, en hy bly constant by my, en in daardie connectedness
groei ons. En dis die eerste ding wat die vijand van gelowiges probeer wegvat. Hy probeer intimiteit verbreek, of hy probeer vir jou die gedagte gee dat intimiteit verbreek is, want as jy daar is, dan voel jy ek kan nie groei nie, en dan sit 'n leen wat jy leef, dat jy nie by God kan wees nie. Iemand het hierdie woorde geskryf, weet nie wie nie, maar vir my mooie woorde. Hy sê, deep connection is cultivated in safe, open and vulnerable spaces. Nou kan jy verstaan wat kan gebeur. As jy die verkeerde prentjie van God is, as God het, as 'n God van 'n sambok, 'n God wat kwaad is vir jou, God wat nie met jou kontak maak nie, God wat jou uithaal wanneer jy foute maak, dan kan jy nie groei nie, jy kan nie oop wees nie, jy kan nie vryheid beleef nie, jy kan niks, niks van die rest van die reeks sal vir jou sin maak as jy nie verstaan dat ek in hierdie connectedness lewe. Ek mag eerlik wees, ek kan swak wees soms, ek kan sterk wees soms, ek kan met my bravade selfs na God toe gaan en dan net weer van myself ontneem word en dan in myself kleiner word en dan weer beleef hoe groot God in alles is. Maar as ons God vrees, as ons bang is vir God en ons kruip weg en ons probeer, want jy kan dit nie doen nie, maar jy probeer goed wegsteek van God en jy maak nie jou hart oor die goed wat in jou lewe is oop met God nie, dan verloor jy daai vrymoedigheid van ek is in die presence van die Here en hy is lief vir my en ek is okay om die intimiteit saam met hom te kan beleef. 1 Johannes 4 vers 7 in die message, sê dit vir my baie mooi. Hy sê, my beloved friends, let us continue to love each other since love comes from God. But everyone who loves is born of God. Liefde word gebore uit God, want God is liefde, dis sy wese. And then experience a relationship with God. Omdat jy uit God gebore is, omdat hierdie potensiaal van lief hê, van verhouding wees, in jou gebore is, kan jy vanmôre sê, ek kan hierdie diep, intieme verhouding met God beleef. Ek kan in sy teenwoordigheid staan. En dan voel jy aanvaarbaar en vergewe ten spyte van vorige mislukkings. Dis 'n kernwoord, hierdie is nie net 'n sin wat by jou moet verbygaan nie, want baie keer is daar vorige mislukkings in jou lewe wat vanmôre vir jou sê, dis baie mooi die songs wat hulle sing, maar ek kan dit nie beleef nie. As jy in 'n diep, intieme verhouding staan, dan is vorige mislukkings nie meer ter sprake nie. Dan die tweede punt is, jou innerlijke vertroue en vrede, en jou tevredenheid hier binne in jou van, ek is okay met God, en God is baie lief vir my groei, en uit dit uit groei jou persoonlijke verhoudings net meer en meer, vertikaal en horizontaal, jy ontplof in jou verhoudings, want dis hierdie veilige plek waar ek is, en hoeveel van u vanmôre beleef hierdie veilige plek, in die teenwoordigheid van God, alles is okay, en die Here is lief vir my, en hy dra my, en dan sien jy hierdie hele verhouding as 'n gawe, dis hierdie geskenk wat God vir jou gee. En as jy 'n geskenk verstaan, is daar waardering in jou hart en dan koester jy dit. En as jy vanmôre verstaan, hier is hierdie amazing geskenk wat God vir my gee, en hy sê vanmôre vir my, ek kan in hierdie intieme verhouding met hom staan, en ek kan hierdie geskenk geniet. Vanmôre net die worship, en worship is nie intimiteit nie, is maar een van die aspekte daarvan. Maar net in hierdie worship, as jy net na elke woord geluister het, as jy net vanmôre na elke woord, jy kon dit dalk nie saam sing nie. Maar as jy net daarna geluister het, het dit jou lewe geraak vanmôre. Hierdie geskenk van, wow, is amazing love. Dit is hierdie genade geskenk van God wil by my wees en hy wil 'n prys betaal om by my te wees en tyd met my te spandeer en tyd in my lewe af te staan. Nou vanmôre praat ons oor 'n intieme, naby verhouding met God. En 'n intieme verhouding met God is nie die is 'n gevolg van afhanklikheid met hom. En ek gaan vir julle dit verduidelik vanuit die Ou Testament uit. Want dit beteken, afhanklikheid beteken, ek het God nodig. En dis presies waar die Here ons wil hê. As ek en jy kan begin leef en wandel in afhanklikheid en sê, ek het u nodig, ek het u nodig.
Hoe meer jy dit sê, hoe meer word jy bewus van sy teenwoordigheid, hoe meer word jy bewus van sy krag in jou leven, en hoe meer kan God in jou leven begin werk. Vir baie van ons voel dit dat God ons aanvaar, maar ek weet nie hoe ver sy, kom ons noem het nou maar tolerantie dan trek nie, hoe ver dit gaan gaan in sy genade, dat as ek 'n fout maak, gaan die Here van my onttrek nie. Wanneer gaan die Here nou die dag besluit, okay, nou het jy te veel droog gemaakt, nou is ek nie meer by jou nie, dan mis jy die hele punt van sy liefde, sy vryheid en sy aanvaarding. En die evangelie eindelijk verklaar eindelijk dat God ons lief het en dat hy ons nabijheid soek en dat hy nabij aan ons wil wees. Dis wat die woord beteken vir ons in intimiteit in die Bybel, is dat God wil by jou wees. God wil tyd met jou spandeer. God wil dat jy met hom sal praat. Ek denk een van die grootste foute wat ons in die kerkwereld gemaakt het, is ons het gebed ook as iets apart gemaakt, terwyl gebed deel is van ons geestelike wandel met God dagelijks. Dit is normale gesprek. Ons het gebed gemaakt, 'n plek, 'n tyd. Party ouens kan nie met God praat as die omstandighede nie reg is nie, of as die plek nie reg is nie, of as die goed wat gebeur in jou lewe nie reg is nie. Terwyl jy is connected, jy kan altyd met God praat. En ons sien dit in die geskiedenis. Reg in die begin sien ons dit, dat in Genesis, toe die mens gekies het om nie van God afhankelijk te wees nie, toe die mens kies om van die boom van kennis van goed en kwaad te eet, om self te wil weet wat is reg en verkeerd, in plaas van om van God afhankelijk te wees vir wat reg en verkeerd is. Toe dink die mens, ek is verwyderd van God. Skielik wou die mens homself bedek, skielik wou die mens weghardloop van die Here af en wegkruip van hom af, hulle het weggekruip, want toe wil die mens nou dink, die mens dink, nou is ek verby Godse tolerantie. Ek weet nie waar lees ons die goed in, dat God kwaad was vir die mens nie. Ek weet nie waar lees jy dit in jou Bybel dalk, dat God nie meer by die mens wou wees nie. Maar weet wat, nadat die mens gekies het om van die boom van kennis te eet, en die verhouding vertroebel was van die mense kant af, sê die woord van God, dat God het dadelijk vir Adam en Eva gesoek en gesê, waar is julle? Dis die God wat uitreik na die mense, dis God wat vanmôre na jou toe kom, en vir jou sê, ek klop aan jou hart deur, ek staan by jou deur, en ek klop, en ek sê vir jou, as jy vanmôre net my stem wil hoor en oopmaak, wil ek inkom en met jou maaltijd hou. Ekskuus, dis wat die woord sê, en maaltijd is feesttyd. God wil hê dat ons feesttyd met hom moet beleef, en iewers het ons hierdie goed in religion in boksies gepak, van dit gebeur in die kerk, dit gebeur as jy sekere dinge reg kry, dit gebeur as sekere goed in plek is. God roep vanmôre na jou toe, en hy sê, waar is jy? Ek wil by jou wees, ek wil in jou hart werk, ek wil vanmôre in jou hart en in jou lewe in praat. Toe God het gesê, was dit nie oor hy nie geweet het waar hulle was nie, dit was oor die mens nie verstaan het waar God is nie. En vanmorgen moet jy verstaan waar God is. Jy is vanmorgen in 'n gemeente wat vir jou leer dat God in jou hart woon. Ons praat nie van 'n by mekaar kom plek as die huis van die Here nie, want hierdie is nie die huis van die Here nie. En as dit 'n mooi kerk is, is dit ook nie die huis van die Here nie. En as daar sagte bank is, is dit ook nie die huis van die Here nie. Ek is sy blyplek. Hy is by jou. Word bewus, vanmorgen roep hy jou by jou naam. Miskien moet jy dit in jou gedagte doen. En sê, Dani, en soos my ma my geroep het, as ek kwaad aangevang het, dan sal sy gesê, Daniel, en dan hoor ek hierdie sagte, Daniel, ek is lief vir jou. Ek wil met jou tyd spandeer, ek wil met jou praat, ek wil hê dat jy van my afhanklik moet wees, en dat jy my stem sal hoor. God het nie sy begeerte geheim gehou nie. God het nie gesê, weet jy wat, ek het hierdie plan, maar ek gaan nie met julle daaroor praat nie. Hy wil hierdie rebelse realiteit van ons, wil hy deurbreek, nie, en hy wil binnendring, en hy wil hemel aarde toe bring. Hy wil dit onder sy hoofskap bring. Ek en jy kan vanmôre 'n verskil beleef in ons harte, en in ons verhouding met God, en in ons verhoudings met mekaar. God wil betrokke wees in elke facet van ons lewens. Die groot ding wat ons moet afbreek is dat hierdie rebelse deel, hier kan God nie inkom nie. God
kan daarin kom. En die oomblik wat jy in intimiteit met onself daarin begin leef en eerlijk raak oor daardie facet, dan vind daar transformatie plaas. Maak dit vir julle sin? God wil alles onder sy hoofskap bring. God wil die ding wat jy dink nie by die Here mag wees en kan wees nie, wil hy onder sy hoofskap bring, maar hy gaan het nie daar forceer nie, hy kom doen het nie met een sambok in die oud terme, jy weet, die Here haal jou uit oor die ding. Die Here straf jou, totdat jy, daar gaan slechte goed met jou gebeur, dis wat mense glo, nee, hy sê dit is die liefde van God wat inkom. So hier kom ek met my rebellie na hom toe en ek sê, okay, ek gaan nou ek gaan nou eerlijk raak oor hierdie deel van my rebellie en ek bring dit selfs in intimiteit met God in. Het is nie condemnation nie, het is liefde en in daardie liefde kom God in daardie rebellie in my leven in en ek ervaar hoe dat liefde, want het is liefde wat jou vry maak. Het is nie die straf van God nie, want die straf was op Jesus, sodat ek vry kan. Verstaan nie daar die deel van genade. Dis kern om dit te verstaan. Jesus het gekom om aan onze spiritualiteit, een geestelike manier van dink en doen, wat ons bemagtig om die hemel saam met Christus te sit, en te leer om vanuit die hemel naar die aarde toe te leef. Ons het hierdie ding van ons leef van onderaf boon toe. En dan krijg je dat mense sê, ek kan nie bid nie, want hier is een plafond om deur te bid. Dat is geen plafond nie, die hemel is oop. Die Bijbel sê, ek en jy sit in hemelse plekke. Met ander woorde, ek en jy begin met een ander perspektief naar die aarde te kyk. Ek en jy begin met ander perspektief naar ons sonde te kyk. Ek en jy begin met ander perspektief naar ons rebellie en ons gebrokenheid te kyk. Ons bring hemel aarde toe. Yes, man. Ok, ek sal een hele preek daarover moet preek. Ek kan sien, hy gaan nog nie huis toe. Hierdie goeders is enorm. Om by jou te wees, deel hy met ons sonde en hy kom tussen ons in en hy kom herstel hierdie verhouding en is hierdie liefde wat die hele tyd na jou toe uitreik en sê, weet jy wat, ek is lief vir jou, ek het vir jou een prijs betaal, jy is myne. Dis wat jy die hele tyd moet hoor, want as jy iets anders hoor, is dit die stem van die vijand of die stem van traditie van kerk wat in jou leven harder praat as die stem van die Here, want hy sê, daar's geen veroordeling. Sê saam met my, geen veroordeling. Hy sien ek sukkel om so oor hulle lippe te kry. Vir die Engelse, no condemnation. Man, dis goeie nuus. Dis hierdie ding van, hierdie verhouding is amazing. Ek kan voor hom staan en daar is nie een verhouding. Luister vir my, daar is nie. Dis die idyllische droom dat ons met mekaar in so'n ding sal staan. Dit bestaan nie, want ons skrap maar met mekaar en ons sukkel maar partye daar met mekaar en ons sukkel met verhoudings met mekaar. Maar hoor hier, dis een hemelse verhouding wat herstel is. Ek en jy staan vry voor God met geen veroordeling, midden in ons gebrokenheid, en ons staan in hierdie gebrokenheid, en ons nooi hom in, en in sy liefde begin hy hoof word, ook van ons gebrokenheid, en ons word getransformeer. Hemel, kom aarde toe. Hy woon in ons. Julle ken die vers, besef julle nie, hy vra, en hy, Paulus kom, en hy sê, hoorie, ek wil jy iets vra, dit lyk of hierdie ding oor julle koppe gaan. Besef julle dan nie, dat julle allemaal saam die tempel van God uitmaak nie. Weet wat beteken het, dat hierdie songs wat ons vanmorgen gesing het, wat so powerful was, joh, die tweede laaste song het my in my hart gegryp, dat God gaan jou nooit weer verlaat nie. Dis net, that's why we call it amazing grace. God gaan jou nooit weer verlaat nie. As jy selfs vanmorgen in jou gebrokenheid dit kan besef, dan gaan daar een amazing deel van transformatie daar plaasvind, want God gaan jou nie los selfs in dit wat jy mee sukkel nie. Maak dit sin? Nee, het kan nie heeltemal sin maak nie, dit vat geloof. Maar het gaan geloof kos om vanmorgen te verstaan dat God wil hê dat daar nooit weer skeiding tussen ons en hom moet wees nie, want daar is 'n afgehandelde werk aan die kruis. Hoor hier, ons het dit beter as Adam.
Weet nie of jy verstaan wat ek nou vir jou sê nie. Ons het dit beter as Adam. Adam het in die tuin geloop en God het saam met hom geloop. Ek en jy loop in 'n wêreld met God binne in ons. Die Bybel praat van Henog, hy praat van Henog. Henog is een van die mooi stories in die Bybel. Dit is net een vers wat na Henog verwys, dit is amazing. In die hele Bybel, hy sê, en Henog het met God gewandel en hy was nie meer nie. Dit is mooi, ne? Dit is mooier. God is binne in Danie. Vir ewig en vir altyd, dit is nie net 'n stap saam nie. Ek is connected. Met 'n ononderbreeklike wifi. In Johannes 5 vers 20. Luister wat skryf die skrywer hier. Hy sê ons leef ook met die wete dat die Seun van God gekom het en aan ons die vermoë gegee het om die ware een te ken. Nee, dit is eintlik 'n preek op sy eie. Die Seun van God het gekom en aan ons die vermoë gegee om die ware een te ken. Vanmôre moet jy verstaan, jy het die vermoë om die ware een te ken, om die een wat binne in jou is en in jou leef, Jesus Christus in sy volheid, deur sy gees te ken en te verstaan en in intimiteit te wees. Hy sê, hoor nou, en ons leef in 'n hegte verhouding met hom. As jy enigiets anders as dit glo, is daar by jou gesteel. As jy vanmôre kan glo, ek leef in 'n hegte verhouding met God. Met ander woorde, ek is connected. Hier's 'n verhouding wat onlosmaaklik met God vas is. Hy waarborg dit. Die ware een. Weer die ware een. Enigiets anders, en jy moet nou hoor, ek gaan nou 'n fyn ding probeer sê, enigiets anders as ek is connected, is nie die ware een nie. Enigiets anders as Christ in me, the hope of all glory, is nie die ware een nie. As jou predikant vir jou sê, jy's nou connected en môre nie connected nie, en as iemand vir jou sê, omdat jy deur swaar gaan, is God weg van jou, hy's besig om jou te straf, is hulle nie besig met die ware een nie. En ons moet dit begin in ons harte inneem, naamlik God se Seun Jesus Christus, hy is die ware God, en hy is die ewige lewe, en hier's die ball game changer van alles. Ek en jy loop reeds met die ewige lewe gedeponeer binne in ons. Met ander woorde, hier's 'n konstantheid. Billy Graham, en ek honor hom, ek dink hy is een van die grootste godsmanne van alle eeue. Nee. Het donderdag sy asem uitgeblaas hier. Ons wil van dit nou dood, begrafnis, rou maak. Worship forever. Dis net dit. Hy het net van adres verander. Dis nie, ons skryf rest in peace. No. It's worship forever. So kom ons kom sommer van die rest in peace ook al weg. My vriend se mamie is hierdie week oorlede. En is 'n besige tannie, sy is so na 80's. En ek en hy het so 'n persoonlike spot tussen my en hom gehad. Ons sê die Here los hy onder, want sy is so besig. Sy gaan hom besig hou daarbo. We're going to worship forever. Ons gaan regeer. Ek het klaar gekies. As ons terugkom na die nuwe hemel, nuwe aarde, dis 'n preek op sy eie. Burgemeester van Kaapstad. God wil by jou wees. Sê dit vir jouself, God wil by my wees. En dit is die ewige lewe dat hulle u kan ken, die enige en waaragtige God en Jesus Christus, die ware een, wat u gestuur het. Wat is die ewige lewe? Onthou, die ewige lewe is binne in my. Wat is die ewige lewe? Dat ek hom kan ken. Ek en jy kan hom ken. Ek en jy kan hierdie wonderlike intimiteit vanmôre met hom beleef, ken. Die Griekse woord vir ken daar is ginosko. Jy kan vorentoe kom, Anja. Die Griekse woord daar is ginosko.
En ginosko praat van die hoogste vorm van ken. Praat van intimiteit op lichamelijk en seksuele en emotionele vlak. Dit klinkt nou weird. Maar jy kan nie nader as dit kom nie. One flesh, one spirit. Ginosko, dat jy hom kan ken. Dit. Die ewige lewe is nie om hemel toe te gaan of die en die nie. Die ewige lewe is nou reeds hier binnen in my gedeponeer. En daarom kan ek na hierdie lewe kyk en sê, dis tydelik en hierdie dinge wat gebeur, I will get through this. Hoekom? Want ek ken hom en ek is een met hom. Van julle groet my op straat en dan kry ek so 'n dom uitdrukking op my gesig, en weet ek nie wie jy is, ek het nie 'n klou waar jy vandaan kom nie, want ek kan nie allemaal onthou nie. Maar jy dink jy ken my. Maar jy ken my glad nie. Jy ken nie my gewoontes nie, jy ken nie my manier van na die lewe kyk nie. Jy weet nie hoe ek dink nie, jy weet nie hoe ek voel oor goed nie, jy weet nie waarvan ek hou nie, en jy weet nie waarvan ek nie hou nie. Dis 'n feit. Ons dink ons ken God. God wil homself aan jou openbaar. God is bezig om in hierdie reeks sy hart aan jou te openbaar. En as jy hierdie song vat, en net dit luister, dan gaan jy achterkom, maar hier leer ek alweer iets van God, van wie hy is. Jy kan afkom en gaan sit, dankie aan jou. Jy kan nie iemand ken en dink jy weet alles nie, maar daar is 'n ding van God beter leer ken. Nou as ek vir jou sê vanmôre jy kan God beter leer ken, beteken dit nie jy moet nou weer tot bekering kom nie. Verstaan julle wat ek nou sê? Jy kan God beter leer ken nie omdat jy beter dinge gaan doen en het beter gaan regkry nie. Jy gaan God juist beter leer ken in intimiteit, in die eerlike, veilige plek waar jy jouself kan wees. En weet God is daar. God is wanneer ek myself verneder, is God daar. Wanneer ek groot foute maak, is God daar. En dan begin ek sy hart daar leer ken, en is daar waar ek dan begin transformasie beleef. En jy kan hom leer ken, omdat hy homself aan jou openbaar, en omdat jy homself openbaar uit sy woord, en nie uit tradisie nie. En dis waar ons denke oor moet verander. Hebreërs 13 vers 6 sê, daarom kan ons met alle vrymoedigheid sê, die Here is my helper en ek sal nie vrees nie, wat sal 'n mens aan my kan doen? En ons wil altyd hierdie vers gebruik, wanneer ons met die baas moet gaan fight. Luister, geen mens kan jou veroordeel nie, geen mens kan skeiding tussen jou en God inbring nie. Ek en jy staan vanmôre in 'n vrymoedigheid verhouding met God, waar ons kan sê, die Here is my helper. Wie wat beteken helper? Dit beteken, ek het iemand groter of iets groter as ek self nodig, om te kan doen wat ek moet doen. Ek weet nie of julle verstaan wat ek nou vir julle sê nie. Met ander woorde, in hierdie wêreld waarin ek en jy leef, in hierdie menswees van ek en jy, waar ons foute maak en struikel soms, en soms ons self bloedneus val, weet, julle doen dit nie, ek doen. Kom, ek vertel julle van een van my vernederings. Het gaan julle baie hoop gee. Ek is Vrydag op 'n speakerfoon, so ek is heeltemal legal. Op 'n speakerfoon besig met 'n gemeentelid vriend van my. En 'n taxi ry voor my in. Hy het my amper doodgery. En op die speakerphone verduidelik ek vir die taxibestuurder watter deel van sy anatomie hy heen gaan gaan. Yes, ek het was verneder gewees. Ek sien die ou was toe decent, hy wou nie die res van die gesprek luister en hy het maar neergesit. Ek het hom na die tyd teruggebel gesê, sorry oor daai ene, yes, jy weet. Weet wat, vroeër jare sal ek vir 'n week lang dink ek kan niemand in die oë kyk nie. Ek kan nie weer bid nie, die Here is nou kwaad vir my, ek het hom teleurgestel. Dis daai onmiddellike connectedness. Die Here is my helper. Het jy hom?
Nou daarmee sê ek nie klim op jou speakerfoon en verduidelik ja, taxibestuurder op 'n speakerfoon met jy. Wat ek daarmee sê is, wat ook al in jou lewe gebeur op daai oomblik, sê saam met my, die Here is my helper. Die Here is my helper. Niemand kan niks aan my doen nie. Geen skeiding kan inkom nie. Daar's 'n konstante verhouding en hoe meer ek hom innooi in hierdie deel van my lewe en ek bring die hemel in my wêreld in, want ek moenie gaan soek nie. Ek bleef vanuit die hemel en in die hemel is totale connectedness. Verstaan julle hierdie konsep? Verander my lewe. God het jou innig lief. Hy sê, maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Ek dink nie ons verstaan nie, ons bly voorwaardes aan liefde koppel, maar ek dink dit is maar 'n menslike ding. Ons dink, ek sal okay wees as ek die regte klere aan het, die regte dit, regte dat, of die regte manier doen. Terwyl God het jou innig lief. God het jou innig lief. Weet jy wat beteken innig lief? Dit praat van, hy gee homself om by jou te wees. Hy het hemel aarde toe gebring, toe Jesus Christus vlees geword het, en nou woon hy deur sy gees in ons, en daai intimiteit is geskep, dis geskep, sodat ek en jy in en deur dit kan begin leef. En deurdat hy aan jou openbaar hoe lief hy jou het, vat hy jou in 'n verhouding in wat op 'n ander vlak as die menslike is. Dis op 'n ander vlak van connectedness as wat jy ooit al beleef het. Hy vat jou op 'n vlak van dis konstant, dis daar, dis waar, dis reëel en jy kan niks van my daarvan sê nie. Al gaan ek deur 'n dal van doodskade weer, is die Here by my. Ewigheid is in my. Want ek ken Jesus. En wanneer jy vervul word met die volheid van God, verander jou lewe. En hoe word jou lewe verander? Want ons dink altyd, dit is hierdie fairy tale goed wat gebeur. Weet jy wat? Dis in klein stukkies, klein areas, waar jy jou hart begin oopmaak en reël is voor God, waarin hy betrokke raak. En stukkie vir stukkie, dan na ruk kan kom jy agter effortless. Nou, ek nooi hom in, dis nie hierdie, ek myself inspan nie, ek moet die vrug van die Here reg kry nie, wie se vrug is dit? Dis die Here se. Dis in hierdie intimiteit van, ek het hier meer en ek kan met God daaroor praat. En hoe meer ek met God daaroor praat en hoe meer ek hom in dit innooi, kom ek later agter, maar my hoe meer is besig om weg te gaan. En ek is besig om die Here daarin te verheerlik. Sien julle dit? Nooi hom in. Nooi hom in op elke terrein van jou lewe. Hy sê, hy wil hê julle moet in staat wees om saam met die Heiliges ten volle te begryp wat die breedte en die lengte en die diepte en die hoogte is en die liefde van Christus te ken, weer eens te ken, wat al die kennis oortref, sodat jy vervul kan word tot al die volheid van God. Weet jy wat gaan gebeur? Wil jy die volheid van God beleef? Kan ek sien, is daar iemand soos dit hier? Wil jy die volheid van God beleef? Weet jy wat? Nou, dis effortless. Dis effortless. Hy is binne in jou en hoe meer ek net in staat word om te begryp hoe groot sy liefde is, sy liefde wat onafskeidbaar is, hoe meer ek van dit bewus word, wat alle kennis oortref, dit oortref jou kennis vanmôre en jy moet dit verstaan, moenie 'n maar en 'n if en 'n but aan dit koppel nie, dit oortref jou kennis van God. En hoe meer ek bewus word van die hoogte en die diepte en die breedte van sy liefde, wat alle kennis oortref, dan word ek al hoe meer vervul, want kennis bring die insig van hoe groot God is. Ek hoop julle verstaan wat ek vandag sê. Ons het wankonsepte. En is hierdie wankonsepte, hierdie wanprentjies, verkeerd dink oor God, wat maak dat ons die Here misverstaan en sy nabyheid misverstaan. En ek gaan vinnig, ons sal by drie van hulle stilstaan. Een ding wat gelowiges sê wat onwaar is, alles gebeur met 'n rede. As jy dit glo dat alles gebeur met 'n rede,
dan gaan jy glo God is een slechte God wat kwaad is vir jou, wat kinders laat doodgaan, wat mense laat verdwijn, wat aardbevings bring, wat droogte in die land bring, seisoen van droogte. Is nie God wat ons straf nie. Alles gebeur nie met 'n rede nie. Van die goed wat gebeur is soos van rede verwyderd, dat het ons harte skeer en dat het Godse hart skeer. Is julle by my? Dan die ding van, hierdie abstrakte ding, luister my uit, abstrakte ding, God het 'n plan vir jou lewe. Is van julle wat hier sit, 60 jaar, 50 jaar, soek jy na Godse plan vir jou lewe. En as jy daai ding besiew vir die rest van jou lewe, gaan jy leeg bly, want Godse plan is bloot om hom te ken in die krag van sy opstanding. So dat jy jou antwoord oor jou lewensdoel. Om sy kind te wees, om reël jy te wees. Want hy het DNA in jou geplaas, wat uniek aan jou is. So jylle hoef nooit te soek nie, jylle het vandag die antwoord gekry, by Pauls. En dan die laaste ene wat ek dink skade doen, en ek het die ding op Facebook daaroor gesit, en 'n paar mense die hoenders ingemaak, want hulle sê, hoe kan ek dit sê? Maar ek sê nou vir jou, jy maak 'n fout as jy sê, God is in beheer van alles. Hierdie aarde is in gebrokenheid, en die skrif sê, die Bybel sê, nie ek nie, die skrif sê, hierdie aarde wag soos ek en jy, dat God moet kom, en een nieuwe hemel en een nieuwe aarde moet maak, want hierdie aarde is vastgevang in die siklus van gebrokenheid. Daarom leer hy ons, bid, laat u wil geskied, want hier is ander goed besig om te gebeur. As ons eerder kan sê, as jy nou sê, God het er, daar is een rede vir alles, God het al die planne vir jou leven, so al hierdie goed gebeur met het doel, en God is in beheer, kom ons verander dit net na een concept toe, en dis wat ek vanmorgen in jou hart wil vastmaak, een concept, God is in alles, by my. Yes, dit verander jou leven, dit verander jou prentjie oor God, want op die oomblik, wanneer daar swaar en slegte goed kom, en ek moet hierdie battle fight, is God die betrokke, is dit hy wat dit aan my doen, nee, God is by my, en dit maak dat ek deur alles sal kan gaan, en aan die ander kant sal kan uitkom, en ek gaan okay wees. Maak dit sin? Ek hoop jy leer vanmorgen iets, en wanneer slegte goed gebeur, dan onthou ons net, hier is een intimiteit tussen my en God, en ek het een ding opgesit, wat nou gaan verskyn, jy is famous by God, hy is lief vir jou, hy dink aan jou by naam, kan jy dink God, wat God van hemel en aarde is, wat het geskaap het, en gesê, daar kom een dag, dat een nieuwe hemel en een nieuwe aarde gaan aanbreek, dink vanmorgen aan jou by naam, jy is famous. As een ou kinderliekie wat ons by die kinderkrans altyd gesing het. Yes, Jesus loves me. Sien hoe gaan die smiles aan. Jy gee jou ouderdom weg as jy smile. Ken jylle hom? Hoe okay? Is hy nie so oud nie? Die song is ouder as ons allemaal saam omtrent hier. Yes, Jesus loves me. Weet jy hoe famous is jy dat sy gedagtes was op jou gerig toe God sy seun na die aarde toe gestuur het om te sterf aan 'n kruis. My naam was in die palm van sy hand op Golgotha gewees. I'm famous. Maak nie saak hoe jy in hierdie lewe is en wat in jou lewe aangaan nie. Dit bepaal nie jou identiteit nie. En volgende week gaan daar met jou daaroor gepraat word. Ek sal amper klaar. Romeine 8 vers 38 en 39. Hy sê, een ding weet ek vas en seker, maar ons moet eintlik net by daai sin stilsta. Een ding weet ek vas en seker. Niks, sê saam met my niks. Weet julle wat beteken niks? Ok, ek gaan nie na my famous beskrywing daarvan gaan nie. Niks kan ons ooit van Christus se liefde skei nie. Nie dood of lewe,
of engele, of duivelse machten nie. Nie ons vrees vir vandag, luister hoe reëel is dit, nie ons vrees vir vandag of ons kommer oor môre nie, ook nie boaardse magte nie. Ja, hoe gaan naam niks daarbo of onder in die dieptes of elders in die skepping sal ons ooit kan skei van die liefde van God in Christus Jesus, wat hy vir ons in Jesus het nie, niks. En net daar, met hierdie vers, gaan die hele theorie van mense wat dink die duivel het mag oor goeders en plekke en dinge, by die deur uit. Want as ek by 'n plek instap, is daar niks wat my kan skei van die liefde van God nie. Daarom kan ek as kind van God nie 'n binding hê nie, daarom kan die vyand nie 'n vashou oor my lewe hê nie, daarom gaan ek nie in gebondenheid en in die leuen van gebrokenheid bly leef nie, want niks kan my skei van die liefde van God nie. Onlosmaaklik. In unity, in intimiteit, 24 ure dag, 7 dae 'n week, 365 en 'n kwart dag 'n jaar, is ek connected. Hy is altyd in en by my en in verhouding met my. Wat moet ons doen? Jy moet begin om vir jouself 'n bewustheid van God te skep. Hoe kry jy dit reg? Ek het julle al vertel van die een ou, hy het 'n horlosie wat elke 60 sekondes net 'n biep op sy arm maak. En dan sê die horlosie, weet biep, dan onthou hy, ek is connected. Skep vir jouself iets. Kry vir jou 'n bandjie wat jy dra. Hierdie bandjie van Die Gracia sê vir my, ek is connected aan God en ek is connected aan mense. Ek is altyd connected. Vanaf ons hom uitgedeel het, daai tyd het ek hom nog nooit van my arm afgehaal nie. Want ek weet ek is connected. So skep vir jouself 'n bewustheid dat dit. En hierdie bewustheid is 'n verhoudingsbewustheid en is onafhanklik van emosie en dit moet jy oefen. Jy moet oefen wanneer die emosies harder skree as die bewustheid om terug te gaan na die bewustheid wat geleë is in geloof. Het jy hom? Wanneer die emosie harder skree as die bewustheid, keer jy terug na die bewustheid wat geleë is in die geloof, dis gewaarborg. En dan moet jy tyd met God spandeer en ons probleem met tyd is ons dink dat God is iets apart, iets is ver, hy is in 'n spesifieke gebedsslot vasgemaak. Goeie dissipline is reg. So moenie as jy in goeie dissipline van bid is weggaan nie. Maar moenie stil tyd met God verwar met behoeftes nie. Moet ek dit weer sê want hierdie ding moet in jou hart ingaan. Moenie stil tyd met God verwar met behoeftes nie. En die meeste van ons tyd met God is gebaseer op wil julle Hannie net help met water gou-gou nie asseblief. Help ek in. Die meeste tyd van die mense tyd is gebaseer op begeertes. Ons gaan dink gou-gou doen goue toets met jouself met jou gebede. Wat maak jy met jou gebede? Wat bid jy in jou gebede? Kom wees eerlik. Lord give me. Lord help me. Lord, do this. Kom. Dis hoe ons gebedstyd is. Kan ons nie begin oefen om net met God eerlike, rou emosies te praat en te sê, weet jy wat, Here, dis lekker dat die weer so wonderlik is. En dankie vir hierdie blom en dankie vir hierdie mense en hou op kla oor almal. En hou op vra en sê net dankie en leef dankbaar in teenwoordigheid van God en hou op om God opdragte te gee. Want opdragte is nie intimiteit nie. Opdragte is beheer. En ons as mens wil God beheer. En dan raak ons teleurgesteld as God nie ons beheer gehoorsaam nie. Ek hoop jy snap wat ek vandag vir jou leer. Wie wil openbaar God homself? God openbaar homself op een manier. En dis in verhoudingstaal. Een manier.
Nie autoritaire God van jy moet en jy sal nie, maar in verhoudingstaal. En die oomblik wanneer hy in verhoudingstaal kom van sê, kom na my toe, ek wil met jou tyd spandeer, ek wil met jou lief wees, ek wil in liefde jou ontmoet, ek wil in liefde in jou leven betrokken raak, dan raak ons koppe deur mekaar, want ons dink hy is een God wat autoritair wil beheer. God eer en honor jou wil. En in hy wil van jou kom hy in verhoudingstaal. En dan kom hy en hy bring wysheid en hy bring insig. Dis verhoudingstaal, hy bring wysheid en hy bring insig. En dit lê nie in jou ouderdom nie, dit lê nie in hoe lank jy op die pad is nie. Party ons is nie op die pad nie, ek dink party is in die pad. Hy kom en hy openbaar sy hart aan jou. Die hele tyd, hy kom net en hy sê, hier is my hart vir jou. Hy kom vanmorgen en hy sê vir jou, in die donker ding in jou leven, hier is my hart vir jou. Ek wil dat jy vry sal wees. Ek wil dat jy vry sal wees. Ek wil hê dat jy blydskap sal geniet en ervaar en waardeer. Ek wil dat jy my nabyheid sal beleef. Hoor jylle verhoudingstaal. Die hele tyd. It's a loving God. Het is goeie nuus. Luister, is goeie nuus. Ek probeer julle leer om nie so ernstig te wees nie. Smile. Is goeie nuus. Ek het hom 2 keer aangehaal, maar dis ons geheuvers vandag. Besef julle nie, dat julle allemaal saam Godse tempel uitmaak, en dat sy gees as sy tempel in jou woon. Kom, ons doen die geëikte ding. Sit jou hand op jouself, en sê, ek is sy tempel. Ek is sy blyplek. Hy woon in my en hy gaan my nooit los nie. Daar is niks magte, daar is niks aanvalle, daar is geen veroordeling, daar is niks wat my kan skei van hierdie verhouding nie. Want hy woon in my en ek is sy tempel. Amen. Mag die Here dit oor jou uitstort in hierdie week, en mag jy in die connectedness leef, en mag jy in die donkerste tye bewus word van, die Here is by my, hy sal my nooit los nie.